Lali, süß, Tali, my Lali. Wat jy geleer uit ouerskap? Sy mens leer elke dag iets nets, so is dit, is 'n konstante leerskool. Ek dink van dag 1 af tot hulle seker eendag uit die huis uit gaan, kan mens nooit ophou leer. So, always exciting times, so never a dull moment. En wat sal jy graag vir hulle wil leer eendag? Ek dink die belangrikste is dat jy het is belangrik dat jy jouself is en confidence in jouself het en met kindness na ander mense kyk en na die wêreld kyk. Met baie liefde. Wat beteken hulle vir jou? Ek dink as mens sê die wêreld is 'n ander statement. Mens kyk elke dag amper in jouself vas, so dis net liefde, liefde en nogmaals liefde.